Ek het nou so tyd gelede by 'n bruisoggend daar in Kaapstad 'n lieflike dag gehad saam met almal wat vir bruis lees. En dit was nou my eerste keer wat ek nou bietjie ry, wat ek nou bietjie hier van Teefontein af nader gaan aan die stad in daai soorte wêreld. En dit was vir my so opmerklik toe ek nou terugkom hier op my werf. Toe besef ek die stilte in die Karoo, en spesifiek hier op Teefontein. Hierdie stilte het 'n woordeskat. Hierdie stilte het 'n alfabet. Die eerste dag het die wind 'n bietjie gewaai soos die wind nou vandag ook waai. Maar teen die tweede dag het ek gevoel hoe daal die stilte neer. Soos 'n sagte kombers. Met 'n woordeskat wat direk met my siel praat. Met 'n alfabet wat klink soos 'n lied. Dis eers na die stilte gekom daal het, dat 'n mens se ore oopgaan. Dat mens net die stilte kan hoor en jouself voel oorweg sink in die stilte in. En dan is dit die dierbaarheid om so in hierdie stilte van die groot Karoo met 'n klein kersie in my binnelandskap rond te loop en te luister. Te luister, so 'n bietjie te kyk, maar meer as iets. Te luister na die wonderwerk van die groot stilte in die Karoo. Die groot stilte wat soos 'n paragraafsin van Karel Skuman oor jou kom spoel. Ek het my altyd so verkneukel as mense so kla oor Karel Skuman se lang sinne. En dan dink ek, ja, in die Karoo is die stilte in lang sinne. Die woorde is woorde wat jy nog nooit gehoor het nie. Want die stilte lê nie net om jou nie, dit lê in jou. Dit lê op die vlakte, dit lê in die berge, dit lê in die bome. En nou en dan word die stilte verbreek deur 'n voeltjie wat sê: hier kan ek my lied bysit. By hierdie woordeskat van hierdie stilte kan ek my lied bysit. En hier waar ek sit in my kokon van stilte op Teefontein, voel ek amper soos die oorspronklike Eva in die paradys. Alles stil en vredig. En elke geluid beteken iets. En as ek uitkyk oor die vlakte, waar sy lê voor die klein venstertjie hier in my klein wit huisie, dan begroet die stilte van hierdie lieflike kathedraal wat Teefontein is, my elke